Hartelijk goeiemôre aan julle almal. Baie welkom hier in die kerkgebou vanoggend. Dit is nagmaal. En wat 'n vreugde om u so te sien hier in die kerkruimte. Net nou het ek hier van die kansel af sit te luister na die lekker gesels daar in die voorportaal en dit voel soos vroeër. Dit voel soos voor grendeltyd. Jy kan agterkom lidmate uit die behoefte om met mekaar te gesels en naby mekaar te wees. En dankie dat jy in so groot getal vanoggend opgedaag het hier in die kerkgebou. Ek kan my indink as ons net nou sing die liedere wat ons so goed ken, sal dit lekker wees as ons weer sonder die masker kan sing, nê. Maar binnekort hoop ons sal ons dit kan doen. En dan aan die van u wat ingeskakel is op YouTube, wat aanlyn met ons is, baie hartlik welkom aan elkeen van u. Dis altyd interessant om die verhale te hoor van waar ons mense, gemeentelede, maar ook persone wat nie gemeentelede is nie, van waar u inskakel. Hier vanuit die gemeentegrense, van binne die grense van ons land, vanuit die buiteland, baie dankie dat u met ons is. U is welkom saam met ons aan die nagmaaltafel. Ons wys net vir u daarop dat net na die preek, die tekens is reeds hier uitgedeel in die kerkruimte en die bediening gaan dan redelik gou plaasvind na die preek. So as jy die tekens gereed wil kry daar by die huis vir die neem van die brood en die wyn, kry dit dan in gereedheid. Ek wil net seker maak, in die kerkgebou kom ek vra maar so wat ons altyd doen hier in die linkerblok. Almal bedien met die brood, die wyn en die druiwesap, indien nie steek maar net die hand op. In die middelblok aan die regterkant. Ek wil baie dankie sê vir ons diakens wat die voorbereidings getref het. Jy weet, dis voorbereidings onder spesiale omstandighede wat spesiale voorbereiding vra. Aan Pieter van Maltitz, Pieter en jou span, baie dankie. Ook later, wanneer jy die tafel vir ons in gereedheid gaan bring, is reeds in gereedheid, maar wanneer jy die doek gaan verwyder, vir al die werk wat jy van vroegoggend af gedoen het, baie dankie daarvoor. Ons gaan nou begin met die fotum en die seëngroet en dan spontaan sonder verdere aankondiging ons lofsang lied 220 verse 1, 2 en 3. Kom ons staan wanneer ons dit sing, daarna kan u weer die sitplekke inneem. Ons gee 'n klein oomblikkie verposing dat ons die diakens die bediening net afhandel. Dit lyk vir my ons is dan gereed. Ons gaan nou met die diens begin. Kom ons buig die hoofde. Ek slaan my oë op na die berge en ek vra vanmôre, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, wat trou bly en nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Amen. Geliefdes, hier in die kerkgebou daar buite, ek groet u nou in die naam van die lewende Here en as ek u groet sê ek namens hom genade en vrede vir u elkeen. En hierdie genade en vrede kom van God ons Vader in die hemele wat vir ons sorg en van die Here Jesus Christus, die opgestane Heer, die lewende gasheer hier in die tafel vandag en van die Heilige Gees. Die Heilige Gees wat op die oomblik wanneer ons die brood en die wyn neem, dit wat Christus vir ons verwerf het, aan ons bevestig en daardie omvattende heil wat Christus bewerk het, toepas in ons lewe en bevestig. Dis vir jou, dis vir my, dis vir ons. Kom ons antwoord. Thank you.
En nou is dit ons kindermoment, een moment waarna die kinders altijd naar uitzien, maar volwassenes heeft met ons sien gewoonlik ook uit naar die kindermoment, dus voor ons lekker om te deel daarin. Daar sal jy nou op die scherm zien die volgende video wat ons gaan wys, en ek wil net eers erkenning gee daaraan. Supersport en SA Rugby het met hulle vriendelike vergunning vir ons toestemming gegee om die video wat nou vertoon word te mag vertoon. Net kortliks agtergrond voordat ons na die video kyk, dit handel oor Suid-Afrika's oorwinning in die rugby beker eindstryd verlede jaar teen Engeland, groot oorwinning wat die Springbokke behaal het. En daar is een greep wat handel specifiek oor die drie wat Makazoli Mapimpi gedruk het. En Rassie die africhter vertel van daardie moment. Maar hy vertel dan specifiek, en dis die aanknopingspunt vir oggend, by die nagmaal. Die nagmaal is gemeenskapsmaal, die nagmaal is familiefeest. Een feest van broers en sisters, van familie, bloedfamilie wat omsien in mekaar. En let een bykie op Makazoli sy nommer op sy rug. Ander spelers kon foto's hê van familie, van vrienden, van ondersteuners ook. En kyk bietjie wat in sy geval gebeur het en wat sê Rassie daaroor. Ek wil die waarsku, haal maar die sakdoeke uit, dit is nogal roerend. Weet jy wat het meer roerend maak? Jy moet kyk na die commentator, die swart commentator, Kaunda Ntunja. Hy is, was 38 jaar oud. Hy was die eerste swart speler, rugby speler wat SA skole kaptein was. Hy het absolute baanbrekerswerk gedoen met Kosa kommentaar. En wat het roerend maak, wat het so hartseer maak, kyk bietjie sy praat. Kort na hierdie onderhoud gedoen is, was hy een van die slagoffers van COVID. Op 38 is hy oorlede. Maar kyk bietjie hoe gearticuleerd praat hy, die jong Borgard sê vir my, gewaardeerde collega, een geweldige verlies vir SA rugby en ook vir ons land. Ek gaan so bietjie verder met die kinders praat as ons klaar na die video gekyk het. Felicity chose it, and as I was about to go for that breakdown, I saw Kate St. Jordan, we've got space on the outside. I saw a mismatch. Mismatch is tight forwards versus backs. I call for the ball. But retained. Wilson, beautiful hands from Max Mapimpi. The Javelins will look on your arm. That's the first try that we've ever scored in a World Cup final. And scored by possibly the player that has come from the most hopeless situation in the history of Springbok rugby. Well, who was Makazola playing for that day? No, he was playing, I think, obviously, you know, he was playing for South Africa, and I think if you talk to him, I don't know, do you know the story about the jerseys? Of the, on the back of your numbers, you had to have family members, you know, you can give him photos of family members. He only had photos of himself. Because he didn't have anybody else. And they say, why are you doing this? And he says, he's got nobody. His brother died. You know, his mom died there, his father, he doesn't have a photo. So he doesn't play for one thing. He's just got massive heart. Massive heart. Dankie so met my saamstem, dis roerend. Mens wil eintlik net 'n paar oomblikke stil wees en weer dink aan dit wat daar gebeur het. As jy so kyk na die ander treie met die foto's op en die een treie wat nie foto's op het op die nommer nie.
kinders en ons volwassenes ook. Dit is 'n boodskap vir almal. Hier by die nagmaal is dit die familiefeest, bloedfamilie, die Christus se bloedfamilie gemaak. En hier by die nagmaal word ons die versekering gegee, dat vanuit watter omstandighede ons ook al kom, daar familie is. Daar broers en susters is, wat saam met ons in die wedstryd van Godse koninkryk speel. En ons speel mos die wedstryd saam. En hier by die nagmaal is dit asof ons 'n spanpraatjie, om meer as 'n spanpraatjie, waar ons nuwe bemoediging en aanmoediging ook kry. En nou so terloops, Jesus as die lewende gasheer wil ons aanmoedig en deur sy gees lei op die pad, maar hy doen meer as wat 'n gewone afrigter kan doen. Hy werk ook in ons. Maar hy wil vir ons ook die versekering gee, ek gee vir jou maats, ek gee vir jou familie, dat as jy in hierdie wedstryd speel, jy weet jy is nie alleen nie. Jy moet jou treie slag uittrek en kyk bietjie op daai nommer wat jy dra, of nou nommer 9 of nommer 6 of nommer 15 is. Kyk 'n bietjie na die fotos, die fotogalery van hulle wat jou ondersteun, mense wat lief is vir jou, in die binnekring van die familie, maar ook weier, ook in gemeenteverband, ook weier is die gemeente, broers en susters in Christus wat daar is, om jou aan te moedig, vir jou te ondersteun, vir jou te bid. Dis wat met ons gebeur, dit is die versekering wat ons kry hier by die nagmaaltafel. Ons is 'n familie, familie wat omgee vir mekaar en lief is vir mekaar. En ons fotos is op ander se rug op hulle nommers. En ons ondersteun. Ja, ons ondersteun. Kom ons dink ook weer, in besonder in hierdie tyd na, oor die ondersteuning, oor die hulp, oor die omgee, oor die sorg wat ons vir ander gee. Ek moet sê, ek dink, COVID-19 het ons van baie goed bewus gemaak, maar vooral van die een ding. Ons kwesbaarheid, ons afhanklikheid van God, ons interafhanklikheid van mekaar. Ons oë het nuut oopgegaan vir nood in verskillende forme. Miskien is jy vanoggend hier. Miskien is jy aanlyn ingeskakel vanoggend, sit dalk alleen iewers. Maar weet net dat hier by die nagmaal word jy ingesluit by die familie. Word jy verwelkom. Word jy met oop arms ontvang. En is daar nuwe aanmoediging en bemoediging kom wanneer jy die tekens hier neem of dalk vanoggend die tekens daar op jou eie neem. Maar jy is nie alleen nie. Ons gebede gaan uit na almal wat nood ondervind in hierdie tyd. Wat dit so nodig het om die versekering te hê, daar's 'n paar fotos op my nommer ook. Mag jy vanmôre na die nagmaal as jy jou trei uittrek en kyk na jou nommer, mag jy daai fotos sien vanuit die Bybelverhale, veral uit Hebreërs 11. Maar mag jy dit ook sien, die gesigte, hulle is weliswaar 'n bietjie agter maskers, hierso in die kerkgebou en daar by die huis. Kom ons lees nou saam. Ons skriflesing, dit is Hebreërs 11, daarvan verse 1 tot 3 en vers 27, en dan Genesis hoofstuk 13. Ons het die woord oop voor ons en kom ons maak die oë toe. Terwyl jy so sit, maak die oë toe, dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons is vanoggend hier saam in U naam. In die naam van Jesus die opgestane Here, in die naam van die lewende gasheer hier aan die tafel. Baie dankie dat ons hier om die tafel verenig mag wees en mag aansit. Maar nie net hier nie, ook daar by die huis. Daar waar persone vanoggend aanlyn ingeskakel is en hulle in eie omstandighede bevind. Jy's in hierdie spesifieke tydsgewrig in die geskiedenis. Jy's hier teen die jaareinde wat vir hulle eise stel. Jy's hier op hierdie oomblik waar daar soveel behoeftes is in die wêreld, emosioneel, fisies, materieel. En dankie dat jy na ons omsien en hier by ons is vanoggend vir ons die versekering wil gee dat u deur u woord en die gees en deur die sakrament nou tot ons kom, tot ons spreek en ons wil versterk in onsself, maar ook wat u in ons doen om dit juis te doen sodat ons na ander kan gaan, bemagtig kan wees
dit wat ons hier ervaar, dit wat ons hier ontvang met ander te deel. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ons lees saam uit Genesis 13, daar van die eerste vers af. Abraham het uit Egypte naar die Suidland toe getrek, hy en sy vrou met al sy besittings en Lot saam met hom. Abraham was baie rijk aan vee en zilver en goud. Hy het van plek tot plek uit die Suidland getrek naar Bethel toe. Na die plek waar sy tente aan die begin gestaan het, tussen Bethel en Ai, die plek waar hy vroeger altaar gebouw het, daar het Abraham die naam van die Here aangeroep. Lot wat saam met Abraham getrek het, het self ook baie klein vee en beeste en tente vir sy mense gehad. Die land kon nie in Abraham en Lot saamse behoeftes voorsien, zodat hulle by mekaar kon bly nie. Hulle besittings was te veel. Hulle kon nie by mekaar bly nie. Die Kanaaniete en die Ferezite het ook nog in die gebied gewoon. Daar het toe een getwis ontstaan tussen Abrahamse veerwachters en Lotsen. Toe sê Abraham vir Lot, daar behoort nie een getwis te wees tussen my en jou en tussen my veerwachters en jou nie, want ons is familie. Die hele land lê oop voor jou. Gaan jy liever weg van my af. As jy links gaan, gaan ek rechts, en as jy rechts gaan, gaan ek links. Lot het rondgekyk en gesien die hele Jordaanstreek tot by Soar, het so vol op water, soos die tuin van die Here, soos Egypte. Dit was namelijk nog voordat die Here Sodom en Gomorra verwoes het. Let net op, ek kom in die preek hier naartoe terug, die kant aantekening wat die skrywer hier maak. Spesifiek oor, namelijk nog voordat die Here Sodom en Gomorra verwoes het. Lot het die hele Jordaanstreek vir hom gekies, en hy is ooswaarts versit. So het die twee van mekaar geskei. Abraham het in Kanaan bly woon, en Lot in die stede van die Jordaanstreek gewoon, tot by Sodom het hy gaan tent opslaan. Die inwoners van Sodom was sleg, hulle het baie gesondig teen die Here. Nadat Lot van Abraham af weg is, sê die Here vir Abraham gesê, interessant nou, Lot het nou gekyk na die land, nou kom die Here by Abraham, hy kom daarna ook terug in die preek, en hy sê vir Abraham ook, kyk toch rond, kyk van hier af waar jy is, na die noorde en die syde, na die ooste en die weste, die hele land wat jy sien, gee ek vir altyd aan jou en jou nageslag. Ek sê jou nageslag so baie maak soos die stof van die aarde. As iemand die stof van die aarde kan tel, sal jou nageslag ook getel kan word. Trek nou deur die land, deur sy lengte en sy breedte, want ek gee dit vir jou. Abraham het sy tente versit en gaan woon by die groot bome van Mamre by Hebron. Daar het hy een altaar vir die Here gebouw. En dan lees ons uit Hebreërs 11, vers 1 tot 3 en dan ook vers 27. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is immers van wie hulle geloof dat daar oor die mense van die oudtyd met soveel lof getuig is. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. Dan vers 27, in aanleiding van Moses, omdat hy geglo het, het hy Egypte verlaat, sonder dat hy vir die woede van die koning bang was. Hy het volhard soos iemand wat die onsienlike God sien. Spesifiek hierdie deel, hy het volhard soos iemand wat die onsienlike God sien. Liewe broers en susters, sluit al die kinders in wat vanoggend hier in die diens is. Dankie aan die kinders wat spesiaal saam met papa en mama gekom het, dat julle ook hier is. Dis vir ons so goed dat julle hier saam met ons is. Ek wil die woord van die Here aan die bediende aanleiding van beide geleese gedeeltes. En dan wil ek vir die vrou om vir 'n paar oomblikke te dink aan die nagmaaltafel waarby ons vanoggend aan sit. Elkeen van ons, of het nou hier in die kerk gebou is, of het daar buiten elders in die land of in die wêreld is, is vanoggend by die nagmaaltafel met eie emosies en eie behoeftes. Terwyl jy daar sit, weet jy van jy spesifieke behoeftes, daardie behoeftes in jy lewe. Jy is so intens bewus van die honger en die dors in hierdie tyd. Daarom sit ons met verwagting aan by die nagmaal. Naas die eie gevoelens wat ons het, word ons juist hier aan die tafel van die Here ook bewus van die gemeenskaplike belewenis van ontwrigting, in en ontsteltenis
van huidige omstandighede. Daar is ontstellende realiteit en het raak ons allemaal, in een minder of in een meerdere mate, vir sommige mense baie erg. Die realiteite van financiële ineenstorting, van rassehaat, van corruptie, van geweld in vele gestaltes, van werksverlies, mensen wat vandaag niet kos het om te eet nie, en die virus wat ons gezondheid steeds verbeter bedreigt, dit wek in ons bepaalde gevoelens, gevoelens van vuisvoosheid, verschrikkelijke teleurstelling, en daar die moedeloosheid, kom ons herken dit, ook woede in ons. Daar wordt aan ons geloofsankers geruk. Ons kyk angstig rond en vraag ernstige vraag oor die geloof, vraag soos, weet God nog van mij? Weet God nog van ons? Is God nog in beheer? Een van die belangrijkste betekeniselementen van die nagmaal is dat het een geloofsopbouwfeest is. Bij die nagmaal wordt ons geloofsoog verlig en wordt ons lam geloofsknie weer sterk gemaakt. Die levende gasheer wil ons geloofsoog helder maken, zodat ons op niet meer omtrent die wereld kan gewaar als wat ons niet met die blote oog voor ons zien. Hij wil ons versterken met die weten dat die dingen wat ons zo bang en zo beangst maakt, die eenzaamheid, lijding, haat, wantrouwen, geweld, dood, sterftes, niet die laatste woord spreek nie. Daar is meer, want God is daar. Geloof is die gave om die onzienlijke te zien, betekent uiteindelijk om God in die wereld raak te zien. Om te weten, om te verstaan, om te geloven, God in die laatste woord in en oor die wereld. Op God kan ons hoop, niet op wat ons om ons sien nie. Op hierdie punt wil ik vir jou vragen: hoe kijk je naar die werkelijkheid in hierdie tyd? Die werkelijkheid in jou, om jou. En wat zie jij? Wat zie ik? Wat er keuzes maak je naar aanleiding van jou kijk op die werkelijkheid, naar aanleiding van jou kijk op omstandigheden in jou leven? Ik denk die manier hoe Lot en Abraham verschillend naar die hele werkelijke situatie gekyk het, kan ons helpen naar onze omstandigheden, wanneer ons naar onze omstandigheden kijken, naar God zoek. Abraham en Lot verlaat die plek waar hulle geborgen was. Hulle trek weg alleen op grond van een belofte woord van God naar een vreemde land. Die land wat God beloof het, hy vir hulle nageslag sal gee. Maar gou kom naar spanning tussen hulle. Die land kan hulle nie albei dra nie van wie hulle vinnig groeiende rykdom. Die spanning tussen hulle veewagters laat Abraham Lot nader roep en maak dan aan hom 'n voorstel. En Abraham sê vir Lot, daar behoort nie 'n getwist te wees tussen my en jou en tussen ons veewagters nie. Want kyk, ons is mos familie. Die hele land, Lot, lê oop voor jou. Gaan jy liever weg van my af? Als je links gaan, zal ik rechts gaan. Als je rechts gaan, zal ik links gaan. En dan lees ons die volgende. Die skrywer stel het soveel zeggende aan vers 10. Lot het toe rondgekyk en gezien die hele Jordaanstreek tot by Soer, vol op water soos een tuin van die Here, soos Egypte. Hoe kyk Lot? Lot kyk met die oë van iemand wat niet verder kan kijken of wil kijken als die sienlijke niet. Daarom sien hy raak wat op daardie oomblik hier en nou tot sy voordeel kan strek. En daarom sê keuse so verskriklik makkelijk. Hy kies die beste deel van die land, die waterryke Jordaanstreek, tot by Sodom en Gomorra. Wie in Sodom en Gomorra bly, wat er versoekings daar ook al is in daardie omstreke, dit pla om echter niet. Of God nou daar geken en gedien word, gaan nie vir Lot aan nie. Al wat vir Lot saak maak, as hy naar die land kyk, wat hy onmiddellik hier voor sy oë sien, is daar die persoonlijke voordeel wat hy kan put. Dis waarom die skrywer van Genesis sy beskrywing
van die mooie landstreek wat Lot niet anders kan om te kiezen in vers 10 met een ironische opmerking kwalificeer, namelijk natuurlijk wat Lot zien was die mooie landstreek, dan belangrijk, voordat die Heere Sodom en Gomorra verwoes het. Lot kies voor dit wat tot zijn onmiddellijke beschikking is. Het vergeet van die belofte woord wat om naar hierdie land gebring het. Het vergeet van die God wie sy eer en koninkryk eerste gestel word, en as jy dit doen, sal al die andere dinge vir jou daarby gevoeg word. Dis Lotse kyk op die werkelijkheid. Abraham kyk echter anders. Hy was die oudste, die een wat volgens die gebruike van daardie tyd kon aanspraak maak daarop, en hy kon het inderdaad daar doen om eerste te kies. Maar hy laat Lot begaan. Hy is tevrede om in die woestijnachtige Kanaan achter te blijven. Nadat Lot van Abraham weggetrek het, interessant nou, kom die Heere naar Abraham met die verzoek dat hij sy oë moet opslaan en hij moet naar die land kijken. En nou kyk Abraham ook en kom eens kyk, wat sien hy? Hy sien precies wat Lot gesien het, maar hy kyk echter met oë wat die onsienlijke soek en wat die onsienlijke sien. Die land voor hom beteken veel meer as net weiveld vir sy vee of een middel om sy aansienlike rijkdom uit te brei. Abraham sien die land in die eerste plek as die land van Godse belofte aan hom, die land waarin sy nageslag sal woon. En interessant, hoe hy gelovig dit bevestig, so die eerste keer daarvan in vers 4, die tweede keer vers 18, hy bou telkens een altaar tot eer van die Heere, om daarmee erkenning te gee aan Godse hand in sy leven, Godse hand oor sy leven. Hy bevestig dat hy, as hy naar die land kyk, hy die eer aan die Heere gee. Dit is nie iets, die land wat hy so gauw moontlik vir eie gewin wil inpalm nie. Die land is vir hom een gave uit Godse hand. Wie uiteindelijk hier in hierdie land gaan woon, sal deur die Heere geseën word, en hy wag op die seën van die Heere. Die beslissing berus by die een wat sin en betekenis gee. God gee die beslissing en betekenis aan die wat daar woon. Wie net teen die gawe vastkyk en daarin vastlou, staan die gevaar om het te verloor, soos Lot. Dis later so tragisch bevestig, toe Lotse vrou met hulle vlug uit Sodom vir oulaas nog wou kyk na die plek waar hulle so verknog was en waar hulle eindelijk hulle harte verloor het, en Lot harte ook verloor. Wanneer Abraham met gelovige oë na die land kyk, sien hy meer as die tydelike troos van die gawe. Hy sien bowe al die onsienlike gestalte van die gewer, wat om troos, waarop sy hart rus, is nie die land nie, maar God, wat die land aan hom beloof en daarom ook gee. Jare later, so God op een keer van Abraham verwag, om die sigbare vervulling van die belofte van sy nageslag, en dat hy een nageslag sou hê, op een altaar te offer by Moria. By daardie verskriklike oomblik kyk hy verder as die vuur in die hout, selfs by die lewe van sy seun, want God glo hy sal die brandoffer voorsien. Godse beloftes laat nie die sienlike dinge verdwyn wat ons nie verstaan nie. Die vertroue op die belofte woord van God, ook die belofte van die nieuwe hemel en die nieuwe aarde, help vir my en jou net raak sien dat die sigbare dinge nie die laaste woord in die wêreld en oor ons lewe spreek nie. Om die onsienlike te sien, is om verder te kyk as net die gefrustreerde verwagtinge in my en jou lewe. Verder te kyk as die afgetakelde liggaam. Om verder te kyk as die diepe teleurstelling in jouself en omstandighede. Om verder en dieper te kyk as vasgeloopte situasies. Ook daar die oomblik en van u sal vanmorgen vir my sê, weet jy, Heerden, vanoggend is het my so. Ook wanneer ons geen woorde meer het nie, omdat ons niks meer verstaan nie, soos Abraham op Moria, bly die geloof steeds wag op die onsienlike God se woord as die laaste woord.
Hoekom? Lang na Abraham het God die woord so gespreek, dat ons nie alleen kon hoor nie, maar dat ons ook kon sien. Want die woord het met die geboorte van die baba, die hoofletter B daar in Bethlehem, en die kruisiging van die vleesgeworde woord kon bevestig dat God vir ons is en nie teen ons nie. En die vleesgeworde woord bevestig God sy heerskappy oor alle skuld en angst en dood. Hy kom neem dit alles op hom. Hy gaan in ons plek daaronder. Maar, hy triomfeer ook daaroor. En dis op hierdie woord dat ek en u kan hoop. Hierdie woord is die laaste woord. En vertroue op die woord kan ons die wereld, die COVID-geteisterde wereld van vandaag in die oë kyk, wetende, diep wetende, dat daar meer is as wat ons met die blote oog kan sien, dit wat ons so bang maak. En hier aan die tafel wil die levende gasheer ons inderdaad laat sien wat ons tans in ons omstandighede sien, of vir ons juist niet laat sien. Dit wat ons denkt niet meer bestaan of kan bestaan nie, wat in elk geval nie in my leven kan gebeuren nie, of een ander realiteit wat kan komen nie, hier in die nagmaaltafel met die geloofsopbouwfeest, die geloofsverkokingsfeest, wil hy vir ons juist niet laat sien en die wonder laat oopgaan van wat moontlik is, ook in my leven en vir my leven. Hy wil ons opnuut in een wereld wat vreemd geraak van mekaar het achter maskers, wat niet meer naar familie voel nie, niet naar ons familie laat kyk, die bloedfamilie van Christus, allemaal wat deel van Godse nieuwe familie is, omdat Jesus die verlosser is, word by hierdie maaltijd van vandaag met banden van liefde aan mekaar gebind. Hier wil hy die foto's bring, die foto's van Hebreërs 11, sommige noem hulle die geloofshelde, maar nie net uit die verlede het nie, soos ons tydens die kindermoment gehoor het ook tans, en hy wil jou nommer op jou rug waarmee jy in Godse koninkrykspan speel, vol fotootjies maak. Dit het geruk nie, toe jy na nommer 15 kyk en jy sien al die fotootjies. Makazole se nommer, skoon. Een wereld, ek en jy, wat soek na liefde, wat soek na foto's met een vriendelike gelaat, soek na foto's wat omgee en ondersteun, wat soek na foto's van mense wat verstaan, ons allemaal is maar baie broos. God wil ons oë oopmaak vir een vreugdefeest, waar mense in hierdie tyd somtyds voel soos een limoen waarvan al die sap uitgepers is, die vreugdesap in elk geval is weg, wil hy vir ons bevestig dat daar nog vreugde in die leven is. Ons geniet die brood en die wijn met blijdskap, omdat ons hier opnuut verstom staan oor Jesus' oorweldigende liefde vir ons, en vir allemaal wat by die feestmaal aan sit hier, en dink bietjie terwyl jy in die kerk sit, en hulle allemaal daar buiten vandag, by die huis, by die plek wat aan lijn ingeskakel is. Jy dink weer op jy beurt, hier in ons, is in die geest saam met ons hier. Herinneringsmaal. Hier binnen die nagmaal wil hy vir ons wat voel dat ons bezig is om met Godse hand te val. Dis mis baie keer as een mens die hand so sweterig raak en wil iets vast, want het begin glij, weet jy, die val kom. As die glasvoorwerp is, gaan het stikkend val. Jy wat vanoggend so voel dat jy bezig is om te glij. Hier word ons verseker, hier word ons herinner, dat Christus sy lichaam stikkend gebreek is. Hoekom? Sodat ons nooit uit sy hand sal val nie. Die nagmaal maak ons vergeetachtige gedagtes keer op keer met Godse goedheid vol. Dis hier waar ek en jy bemagtig word by die bemagtigingsfeest.
Hier word ons oë nie net oopgemaak vir die nood en die behoeftes van die mense hier rondom ons nie, maar ook vir ander weier om ons. Christus, bemagtig vir my en jou by hierdie feestmaal met iets waarmee ons, kom ons wees eerlik, nie altyd bemagtig wil wees nie. Jy bemagtig ons om ander se voete met woorde, dade en gedagtes te gaan was. By die nagmaal beleef ons opnuut toe dat al ons sondes deur die bloed van Christus weggewas is. En by hierdie moment voordat ons aan die tafel aansit, dink ons aan ons sonde, van woorde, van gedagtes, van dade, van versuim. En bely ons dit en sê ons, Here, ons is juis hier om die bevestiging van die vergifnis te ontvang. Ten slotte, die nagmaal is ons toekomsfees. Dis hier waar ek en jy vorentoe kyk. Wanneer 'n mens so in die geloof vorentoe kyk en besef God het 'n ander tydsdimensie, hy relativeer tyd ook in 'n sin, sien ons in die geloof ons een van die dae, sommer een van die dae, saam met al God se kinders, in sy nuwe hemelse wêreld, gaan feesvier. Iets wat 'n mens baie keer in die agtergrond bring. As jy regtig stil raak en die wêreld om jou kyk en die broosheid sien, die verganklikheid, hierdie toekomsfees wat op ons wag. Ek wil vir jou vra, sien jy daarna uit om juist so te sien? En dan wil ek nou vir jou nooi, kom saam met my, kom saam met broers en susters na die nagmaal, en het gaan so lekker wees om saam te kyk en saam te sien. Amen. En nou gaan ons aan die nagmaaltafel aansit. Ek vra dat die diakens kom en vir ons die tafel asseblief in gereedheid bring. Ons sit nou aan die tafel aan, ons gaan belydenis van ons geloof doen, die tafelgebed daarna en dan gaan ons die tekens neem. Tydens die preek reeds ook al met die kindermoment is die verskillende betekeniselemente van die nagmaal behandel. En nou is ons saam as 'n familie om die tekens te neem. Ek gaan nie vra om te staan. Kom ons staan en dan doen ons belydenis van ons geloof. U kan in die hart saam met my spreek, daarna bly u staan vir die tafelgebed en dan kan u die sitplekke inneem. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde,
en in Jesus Christus se enige gebore Seun onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Amen. Ons bid saam. Hemelse Vader, lewende gasheer, ons is nou saam hier aan tafel, hier en elders. U is hier, u is tegelijkertijd ook daar. As die levende Heer, wat deur die Gees wanneer ons nou die brood en die wijn neem, die heil, al daar die betekeniselemente van die nagmaal, aan ons en in ons wil bevestig. U het ons stille gebede gehoor, u weet van die versigtinge waarmee ons gekom het na die nagmaal, dat ons meer van u sal sien en van u sal beleef in een wereld wat ons bang en beangst maak, in een wereld waar ons self so geneig is om net vast te kyk na dit wat voor oë is en voor ons oë afspeel. Neem hier by die nagmaaltafel die verduistering weg en maak dit lig. Laat ons by die neem van die tekens u sien, die onsienlike sien. Versterk nou ons geloof so, en dat ons met hierdie versterkte geloof uiteen sal gaan, die werkswinkel van die lewe sal binnenstap, en daar waar hy vir ons plaas, met oorgawe, met nieuwe en dieper visie, ons roeping sal uitleef en sal werk, as kinders van Jesus, kinders in Godse Koninkryk. Versterk ons telkens op niet en dat ons op niet onthou wat ons hier ontvang het, en dat ons maar weer die trui uittrek en op ons nommer kyk na die voetekies van hulle wat ons aanmoedig en saam met ons in die span van die Koninkryk speel. Dankie vir elke broer en sister wat so besonders na ons omsien in hierdie tyd. Voed ons nou, o Heer. Amen. Broers en susters, u kan nou die broodjie in die hand neem, daar by die huis kan u die brood in die hand neem, en dan doen ek die instelling ten opzichte van die brood. Geliefdes, die brood wat ons breek, is die gemeenskap wat ons het met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eer dit, dink daaraan dat sy lichaam vir ons gebreek is, tot 'n volkome versoening van al ons sonde. Kan nou die kelk in die hand neem. Ek het hier die beker van danksegging. Broers en susters, die beker van danksegging is die gemeenskap wat ons het met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem dit nou. Drink dit. Dink daaraan en glo dat sy kostbare bloed vir my en jou vergiet is tot 'n volkome versoening van al ons sonde.
Kom ons sê dankie, terwijl jy so sit. O Heer, jy het ons gevoed. Jy het ons een kykie gegee in die toekomst. Jy het ons een kykie gegee in die hede. Jy hede, jy toekomst. Dankie dat ons so bevoorreg mag wees om die onsienlike God te mag sien. Deur die geloofsoog wat hier aan tafel verlig is en skerp gemaak is en met nuwe fokus laat kyk. Laat wegkyk van dit wat bang en beangst maak. Die een laat sien wat hoop bring en hoop gee. Dankie vir u genade, dat u so met ons werk, in 'n wêreld wat hard en koud is. Amen. Ek gaan terugbeweeg na die kansel en dan gaan ons nou die aankondigings doen. Ek kom en sluit dit af met oorgawe. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die innige liefde van God ons Vader, die troos, die gemeenskap en die leiding van die Heilige Gees by u wees en by u bly, vir altyd. Amen.